Laat, o Heere, die woorden van ons mond en die oordenkingen van ons hart u wel behagelijk wees, ons rots en ons verlosser. Amen. Genade voor u geliefdes en vrede van God ons Vader en ons Heere Jezus Christus, door die troostvolle gemeenschap van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing saam die Heere te loof uit Psalm 92 vers 1 en vers 2. Wie zou die Heer nie prijs nie as weer met nieuwe gloed rustig ons begroet? Wie om nie dank bewys nie in stille more wachte as ons sy guns omring? Wie vir sy trou nie sing een loflied in die nachte? Psalm 92 vers 1 en vers 2. Susters, ons belei ons geloof samen met die kerk, deur die eeuwe, die kerk oor die hele aarde, en ons elkeen sê in ons hart is soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel ondergaan het, en wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Geest. Ek glo aan een heilige, algemene christelijke kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige leven. Amen. Broeders en susters, ons gaan nou luister naar die afkondiging van die wet van die Heere en daarna antwoord ons, sonder dat ik het weer aankondig, deur saam te sing uit Psalm 139, nadat ons naar die wet van die Heere geluister het. Luister dan, broeders en susters, naar die wet van die Heere onze God als een richtlijn voor die leven. Voor een leven van dankbaarheid, omdat ons in Christus verlos is. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere, jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevrij het. Je mag naast mij geen ander goede heen nie. Je mag niet voor jou beeld of enige afbeelding maken van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trouw aan mij.
Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons bid saam. Daar's niks voor u bedek, o Heer, u skou uit ewige dieptes neer en sien my hart en wandel aan. Al wat ek doen, my sit en staan, of wat in my diep weggesink het, u weet al wat my hart bedink het. My gaan en lê, waar ek my wend, my wee is aan u bekend. Geen woord het nog my tong ontval, of kyk, o Heer, u weet het al. U sluit my in, ek is gevange, u hand is op my in al my gange. So staan ons vanoggend voor u, Here. Ons kan niks vir u wegsteek nie. Ons kan nêrens vir u wegkruip nie. U ken ons, u deurgrond ons harte. U hou u hand oor ons, Here. Dit is verskriklik om aan te dink dat die Almagtige God so naby ons is. Maar ons nader u nie uit vrees nie. Ons kom na u toe as u kinders.
vol zonde, stikkend gebreek, door alles wat verkeerd mag wees in ons levens. Maar Heere, u kinders, omdat u ons so gemaak het, omdat u ons geroep het, en nou staan ons nie voor u met vrees en bewing, voor een dictator wat sy kind sal straf en self sal offer in die vuur nie. Ons staan voor u, Heere, omdat u met die liefdevolle arms van de Vader ons nader trek in Jezus Christus ons Heere. En daarom loof en dank ons u vandaag, maar ons hele leven lang. Want waar ons ook antwoorden zoek, waar ons ook probeer om u te ontglip, daar is u reeds, daar wacht u voor ons. Heere, gee ons dan die vrede om ongeacht ons kleinheid, ons zwakheid, rustig ons thuis te bij u te vind en bewaar ons dan daarvan dat ons van u wil wegbeweeg en ons rug op u keer. Ons bid in hierdie ochtend vir die land waar ons woon, vir die dorp waar u die gemeente geroep het, ons bid dat u, Heere, self teenwoordig sal wees, en dat u in omstandighede wat soms baie sleg lyk, rigting sal gee. Verlig elkeen wat in een regeringspos is, wat in bestuur is, dat daar met verantwoordelijkheid en inzicht regeer mag worden. En wil u gee, o Heere, dat u kerk in vrede hier op aarde mag leven, om haar taak te volbring, om die koninkrijk van ons Heere te verkondig. En wil u so beskik, dat geen een wat aan u behoort verloren sal gaan nie, maar dat u door ons arbeid, hoe gering dit mag wees, u kerk bly vergader. En wil u in hierdie ochtend waar u dit beskik, dat ons die nachtmaal mag vier, vir ons iets gee van die wonder daarvan, dat rondom woord en sakrament een hele nieuwe samenleving in hierdie wereld bestaan. Een samenleving wat nou lewe onder u juk. Een samenleving wat daar is om die nieuwe orde wat u in die wereld bring te vergestalt en te verkondig. Gee ons hier die genade, o God, dat u naam groot mag wees, ook hier waar ons leven. Ons bid vir elkeen wat onder beproeving is. Ons denk aan hulle in die besonder wie sy name vanochtend hier afgekondig is. Wil u u hand oor hulle hou en uitkomst gee. Ook waar daar vreugde is, een nieuwe kindje wat geboren is, o Heere, laat die verbondsvolk groei. En wil u nou, waar ons voor u buig in hierdie uur, deur u Heilige Gees in woord en geest teenwoordig wees, om ons te versterk en ons op te roep, tot een heerlijke diens aan u.
vergewe dan, Heere, al ons zonde. En wanneer ons aan die nachtmaalstafel zit, zien dit raak, Heere, dat ons niet beter is als ander nie, maar dat ons hier is omdat ons juist ons verlossing en ons heil buiten ons in Jezus Christus zoek. Versterk ons daarin om Christus ontwil. Amen. Broeders en zusters, ons lees samen die woord van God uit Jesaja hoofdstuk 25. Ons gaan lees van vers 6 af. Op hierdie berg gaan die Heere die Almachtige feestmaal gereed maak vir al die volke. Een feestmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en geerige wijn. Op hierdie berg sal hy die doek verwyder, die doek wat oor al die volke gegooi was, waarmee al die nasies toegemaak was. Hier sal die Heere God die dood vir ewig vernietig en die trane op almal se gesigte afvee. Oor die hele aarde sal hy die smaad verwyder wat sy volk aangedoen is. Die Heere het dit gesê. Wanneer dit gebeur, sal elkeen sê, kyk daar, dit is ons God. Ons het op hom vertrou. Hy het ons gered. Dit is die Heere. Ons het op hom vertrou. Laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. Die mag van die Heere sal op hierdie berge openbaar word. Hy sal Moab aan die voet daarvan vertrap, sy stoppels op 'n mishoop vertrap word. Moab sal sy hande in die mishoop uitsteek soos 'n swemmer wat probeer wegswem. Maar God sal hulle in hulle trots verneder, al probeer hulle om hulle self te red. Hy sal Moab se vestings, hulle hoë mure, laat omval. Hy sal hulle plat op die grond neergooi. Broeders en susters, vers 9. Wanneer dit gebeur, sal elkeen sê, kyk daar, dit is ons God, ons het op hom vertrou, hy het ons gered, dit is die Heere. Ons het op hom vertrou, laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. Broeders en susters, deur die eeuwe het die saamkom rondom 'n maaltyd, die gebruik van kos saam met mekaar, 'n besondere betekenis. In die ou tyd, in die tyd van die Ou Testament, voor dit en selfs daarna, is ooreenkomste tussen volke, tussen konings gesluit, juis rondom 'n ete, waar hulle by mekaar gekom het en in die maaltyd die ooreenkoms gevier het en het op hierdie wyse dan bevestig het. Vriendskappe, die eenheid in gesinne, meelewing met mekaar, is deur hierdie saamkom in 'n maaltyd uitgedruk. En reg deur die Bybel, vandat God sy volk roep, tot die hoogtepunt in Jesus Christus in die Nuwe Testament, vind ons dat hierdie verhouding met God, ook die nuwe verhouding waarin ons met God staan, by wyse van 'n maaltyd uitgedruk word. In die Ou Testament die Pasga, in die Nuwe Testament die nagmaal. As ons het toespits op ons teksgedeelte,
Uit verskeie rigtings het mense aangekom om hulle plek om die tafel in te neem. Soos ons reeds gesê het, die ete druk vriendskap en vrede uit. En dan binne die context waar een volk uit die ballingskap moet terugkeer, soos die tijd van Jesaja. Stel Jesaja in hierdie gedeelte wat ons gelees het, nou een ander maaltijd voor. In die centrum waar hierdie maaltijd sal plaasvind, is op hierdie berg. Dit is die Tempelberg. Die berg van Godse teenwoordigheid onder sy volk. Vir die Oud-Testamentiese volk was Sion's berg en die tempel daarop juist die teken gewees dat God onder sy volk leef. Dat God fysisch by sy volk teenwoordig is en dat hy hulle nie uitlever en oorlever aan magte buiten hulle self nie. Daarom was het in die Oud Testament ook so belangrijk geweest dat die volk opkom naar die tempelberg toe, dat hulle God in die tempel gaan opsoek. Die teken dat God daar is by hulle. Vir die Oud Testamentiese volk was hierdie berg met die tempel die middelpunt van die aarde. Maar dan gaan Jesaja verder. En hy wys daarop dat hierdie maaltijd wat op hierdie berg gevier word, een universele karakter het. Dit is een maaltijd vir alle volke. En hier gebeur iets besonders. Hier het ons een apokalips. Dit beteken gewoon, dit is een openbaring oor die eindtijd. Soos wat ons het in die besonderheid in die boek van die openbaringen in die Nieuwe Testament, so kry ons het in die Oud Testament, vooral in Daniel en ook in Jesaja. Dit is een perspectief op dit wat in die eindtijd gebeur. Dit verduidelik vir ons iets van die toekomst waarvan ons so min begrip het. En dan gaan dit in Jesaja's beskrywing specifiek hier oor 'n feestmaal. Hier het ons te doen met die feestmaal van die Here. Soos Jesaja dit beskryf, is 'n maaltijd waar net die beste na vore kom. Die doek word verwyder wat oor al die volke gegooi was. Hierdie doek wil iets meer sê van ons omstandighede op aarde. Die doek wat verwyder word is 'n verwysing na rou, na hartseer. En dit wat verwyder word nou, is dat die dood weggeneem word. Die dood is nie meer die groot mag wat die hartseer in die wêreld bring nie. Jesaja kyk hier vorentoe reeds en sê, sien dat God al die trane van ons oë sal afdroog. In die Ou Testament is hierdie 'n magtige verkondiging. Dis 'n verkondiging wat sê, die dood word oorwin. Nie meer die dood nie. Die een rede versmaat. Die mees vernederende waarin 'n mens kan dink. Waarin ons deur die sondeval onderwerp is. Dit is die dood.
Dit word nou weggeneem van ons af. Broeders en susters, die hele lijn deur die Bijbel, Oud Testament en Nieuwe Testament, wijs aan ons hierdie verskrikking uit, dat die dood nou gekom het om scheiding te maken tussen ons en God, een oorbrugbare grens daarstel, dat die mens niet bij God kan komen. En dan kan Paulus uiteindelijk uitroep in sy brief aan die Romeine, dood, waar is jou angel? Waar is jou verskrikking? Want in Jezus Christus neem God die doek weg. Die dood word weggeneem. Die dood verdwijn. En nou onder Godse kinders, onder sy volk, die volk dier die eeuwe, klink daar een lied op, om hierdie machtige gebeure te herdenk. Kijk daar, dit is ons God. Kijk, dit is God in sy machtige teenwoordigheid. Elkeen kan het ervaar. Elkeen sê dit. Jesaja verduidelik vir ons omstandighede waar elke een wat in God glo, deurdrenk word van Godse teenwoordigheid. God in al sy heerlijkheid. Een sonderende maan sal daar nie meer wees nie, want God self is die lig, en hy self is die lig in ons. En daarvan vind daar nou een bevestiging plaas. Daar word een versekering hiervoor gegee. Hier is die God in wie ons geglo het. Hier verskyn hy in sy heerlike teenwoordigheid. Broeders en susters, en dan sê almal, al hierdie uitgeroeptes, hierdie verkorenes vir mekaar, ons het op hom vertrou, hy het ons gered, dit is die Here. Ons het op hom vertrou, laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. Uit hierdie toekomsblik, broeders en susters, wat ons nou vanochtend het, op dit wat in die toekoms sal gebeur, wanneer ons die volle teenwoordigheid met God intree om by hom te wees en ewig met hom te lewe, kan ons nou vanochtend, hier waar ons is, ons verlustig in 'n ander feestmaal. Waar die Oud-Testamentiese volk van God verseker is van die verlossing wat sou kom, by elke Pasga in die Oud Testament, en waar het vir ons as Nuwe Testamentiese gelowiges met elke nagmaal sê, God is die God van die verlossing, God skenk dit aan ons, hy gee dit aan ons in vrye genade. Waar ons altyd in stilte geluister het, hoe God met ons praat, hoe God ons opbou in woord en sakrament. Daar kan ons in ons geestesoog reeds sien. Ons kan het vanochtend hier ervaar dat die gelowiges reeds opstaan. Dat die gelowiges nou praat.
hierdie versekeringsmaaltijd, die versekering van ons geloof in die opstanding van Jezus Christus en die verlossing wat daarmee saamgaan, word nou een dankbaarheidsfeest. Op ons God het ons vertrouw. Dit is waar. Ons is verlos. Die dood is weg. Die feest wat ons vanochtend vier, verkondig aan ons. Ons leven tot in eeuwigheid. Laat ons dan, broeders en zusters, reeds waar ons vandaag hier staan, waar ons hierdie feest vier, wat ons oorrig op die groot feest met God in die hemel, laat ons blij wees en juig, omdat Hij ons gered het. Vanochtend se versekeringsmaaltijd sê vir ons, Christus het vir ons gesterf. Ons is verlos. En nou kan ons vooruitkyk en ons kan reeds weet. Ons kan reeds die sekerheid in ons hart hê dat daar 'n fees op ons wag, waar ons eenmaal sal sê, dit is waar. Ons het nie verniet geglo nie. Ons is verlos. Die dood is oorwin. Daarom, broeders en susters, luister dan na die formulier vir die viering van die heilige nagmaal. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jezus in die nacht waar hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef, en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink een oordeel oor homself, terwyl hy die lichaam van die Here nie onderskei nie. Om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek en het tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfonderzoek bevat hierdie drie hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Ons moet die vaste belofte van God glo, dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is, en dat sy volkome gerechtigheid ons toegereken en geskenk is. Ons moet die oprechte begeerte hê om met ons hele lewe lank dank aan God te bewys, opreg voor om te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Maar hulle wat hardnekkig en sonder berou Godse gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, towenaars en waarsêers en die wat in hulle glo, Gods lasteraars en skeermakers in kerk en staat, myn eniges en ongehoorsames, moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe het deel aan die ryk van Christus nie.
Toch kom ons niet naar die nagmaal, omdat ons onszelf zonderloos en volmaak acht nie. Integendeel, ons kom juist, omdat ons ons leven buiten onszelf in Christus soek. Daarmee erken ons, dat ons van nature dier die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ijver in Godse diens, aan liefde tot God in ons naaste. Ons het echter dier die genade van die Heilige Geest van harte berouw oor ons sondes en begeer op recht, om volgens al die gebooie van God te leven. Daarom kan ons zeker wees, dat God ons in genade aanneem en waardig maak, om deel te hee aan die hemelse spijs en drank. Die Heere leer ons die doel van die nagmaal, wanneer hy sê, doen dit tot my gedachtenis. Om dit te doen, moet ons oprecht glo dat hy deur die Vader na hierdie wereld gestuur is, dat hy ware mens geword het en as sondeloze lam die toren van God gedurende sy hele leven op aarde vir ons gedraai het. Hy het met volmaakte gehoorzaamheid Godse wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra, zodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, zodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker, om die skuldbrief van ons sondes daaraan vast te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem, om ons met sy seën te vul. Hy het helse pijn en smart en bange God verlatenheid gelei, toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? So het ons nooit meer door God verlaat sou word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die eeuwige genadeverbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wijn telkens weer een versekering dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so zeker met sy lichaam en bloed voed, as wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die levende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker, en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genadeverbond behoort. En elke maal as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien naar die bruiloftsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Heere Jezus Christus as die enigste grondslag van ons zaligheid in die geloof te omhels. Daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet tot de volkome versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die eeuwige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die levendmakende geest verwerf, wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rijkdomme laat deel. Dieselfde geest bind ons ook as lede van een lichaam in ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. Daarom moet ons allemaal wat hier die geloof in Christus ingelijf is, hierdie eenheid en liefde met woord en daad die door mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Amen. Laat ons ons nou voor God verootmoedig en om gelovig om sy genade aanroep. Ons dank u dat u ons die troostrijke gebeurtenis van u Seun Jezus Christus se bittere dood mag gedenk. Ons bid u, gee deur u Heilige Gees oprechte vertrouwe in ons hart om ons al meer aan u Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoek word en nie meer in ons sondes nie maar in hom mag lewe. Verseker ons dat u ons genadige Vader is en ons u kinders en erfgename. Help ons om onszelf te verloon, ons heiland te belei en met verlangen te wacht op sy terugkomst, wanneer hy ons in eeuwigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jezus ontwil. Amen. Broeders en susters, kom ons sing nou Psalm 145 vers 9 en 10, terwyl die tafel gereed gemaak word. Psalm 145 vers 9 en 10.
wat een sterk verlangen zag. Hulda, Hulda, alles geeft de wacht. Is mij zeggen, ik hoor de dat die toetree tot die tafel van die Here. Ons doen het vanochtend van die linkerkant af. Broeders en susters, hier is nog heel wat plekken aan mijn rechterkant. Hier kan maar nader staan. Verhef uw harte tot Jezus Christus, ons voorspraak aan die rechterhand van ons hemelse Vader. En wees verseker dat die Heilige Geest u net zo zeker met Jezus' lichaam en bloed versterkt, als wat u die tekens van brood en wijn tot zijn gedachtenis ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenschap met die lichaam van Christus. Neem, eet u elkeen daarvan, gedenk en glo dat die lichaam van ons Here Jezus Christus gebreek is tot de volkomen verzoening van al ons zonde. Kom Jeruzalem, laat skyn jou lig. Voor jou die lig gekom, die machtige teenwoordigheid van die Here het voor jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy machtige teenwoordigheid. Nasies kom naar jou lig toe en konings naar die glans van die nieuwe dag wat voor jou aangebreek het. Kijk rondom jou, kijk. Hulle kom allemaal bij elkaar, hulle kom naar jou toe. Jou seuns kom van ver af, jou dochters wordt met liefde gebring. Jy sal het sien en van vreugde straal. Jy sal bewe van blijdschap,
want die rijkdom van die see word joune, die skatte van die nasies kom in jou besit. Jou land sal vol kamele wees, jong kamele uit Midian en Eva. Almal wat uit Sheba kom, bring goud en wierook en verkondig die lof van die Here. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink jy elkeen daarvan. Gedenk en glo dat die bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot de volkomen verzoening van al ons zonde. So vermeerder ek die roem van die huis waar ek geëer word. Wat kom hier aangesweef soos wolke, soos duive na hulle neste toe? Dit is die skepe van die eilande wat na my toe op pad is. Heel voor is die skepe van Tarsis af. Hulle bring jou seuns van ver af en ook silwer en goud tot eer van die Here jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou roem wil vermeerder. Uitlanders sal jou mure herbou en hulle koning sal in jou diens wees. Ek het jou in my toren gestraf, maar in my genade ontferm ek my oor jou. Jou poorte sal altyd oopstaan. Dag of nacht sal hulle nie gesluit word nie, sodat die rykdom van die nasies na jou toe gebring kan word en hulle konings as gevangenes na jou toe gelei kan word. Die nasie, die koninkryk wat jou nie dien nie, sal verdwyn. Die nasie sal heeltemal tot niet gaan. Die hoë bome van die Libanon sal na jou toe kom, sipresse, platane en denne, om die roem van my heiligdom te vermeerder, om luister te verleen aan my tempel. Die wat jou verdruk het, sal na jou toe kom en buig. Almal wat jou met minachting behandel het, sal by jou voete kniel. Hulle sal jou noem, stad van die Here, Sion van die Heilige van Israel. Jy sal nie meer verstoot en gehaat wees nie, 'n plek waar niemand kom nie, want ek gee blywende roem aan jou, vreugde sonder einde. Broeders en susters, jy kan weer die plekke inneem, dan sal ons vra dat die volgende lidmate tot die tafel toe tree. Broeders en susters, ons vra dat u verder toe tree na die tafel van die Here.
Broeders en zusters, ons vraag net voor een aanduiding. Daar zal nou ook nachtmaal die banken bediend worden waar het nodig is, vir waar dit nodig sal wees. As jy net die hand sal opsteek, asseblief. Dus een plek julle is. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van Christus. Neem, eet u elkeen daarvan. Gedenk en glo dat die lichaam van ons Here Jezus Christus verbreek is tot de volkome verzoening van al ons zonde. Terwille van Sion zal ik niet zwijgen, nie. Terwille van Jeruzalem zal ik niet stil blijven, nie. Totdat daar vir hom redding deurgebreek het, soos een nieuwe dag. Soos die licht van een brandende fakkel. Die nasie sal zien dat jy gered is, Jeruzalem. Al die koning sal zien dat jy mag het. Jy sal een nieuwe naam kry, een naam wat die Heere self vir jou gekies het. Die Heere sal jou soos een sierlijke kroon in sy hand hou. Jou God zal jou soos een koninklijke tolband vasthou. Jy sal nie meer die verstoote vrou genoem word nie, en jou land nie meer die een wat verlate lee nie. Jy sal genoem word die een vir wie die Heere lief het in jou land, die een wat aan die Heere behoort. Die Heere het jou lief en jou land behoort aan hom. Soos een jong man met een meisie trou, so sal jou volk jou syne maak en vir jou sorg. Soos een bruidegom blij is oor sy bruid, so sal jou God oor jou blij wees. Die beker van danksegging wat ons met danksegging sien, is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink u elkeen daarvan. Gedenk en glo dat die bloed van ons Here Jezus Christus vergiet is tot de volkome verzoening van al ons zonde. Ek het wacht op jou mure uitgesit, Jeruzalem. Hulle sal dag en nacht roep. Julle wat die Here aan sy beloftes moet herinner, julle moet nie stil bly nie. Julle moet nie stil bly nie totdat hy Jeruzalem herstel het, totdat hy die hele wereld die roem van Jeruzalem laat sing het. Die Here het die eed afgelê en deur sy groot mag sal hy dit gestand doen. Ek sal jou koring nie weer aan jou vijande gee om te eet nie. Uitlanders sal nie weer die wijn drink waarvoor jy hard gewerk het nie. Die wat die koring oes, sal dit eet, en hulle sal my loof. Die wat die druiwe oes, sal die wijn drink, in die voorhof van my heiligdom. Gaan uit by jou poorte, maak die pad gereed vir die volk, vul die groot pad op, vul dit op, vat weg die klippe, steek een banier op, dat die volke dit kan sien. Die Heere kondig dwars oor die wereld aan, sê vir Sion, hy wat jou red, kom, sy volk wat hy syne gemaak het, is by hom, die wat aan hom behoort, loop hom vooruit. Hulle sal genoem word, gewyde volk, volk wat deur die Heere verlos is, en jy, Jeruzalem, sal genoem word, gewilde stad, stad wat nie verlate lê nie. U kan weer die plekke inneem en dan sal ons een laaste geleentheid gee om naar die tafel te kom.
nou sien. Broeders en susters, daar is geleentheid vir enige iemand wat nog nagmaal wil gebruik om tot die tafel toe te tree. Goed, dan was hier die ons laaste tafel gewees. Geliefdes, omdat die Heere ons met die hemelse brood verkoek het, laat ons allemaal samen dankbaar uit sy naam loof en prijs met die woorde. Loof die Heere oor my siel en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Loof die Heere oor my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongerechtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Heere om oor die wat hom vrees. Hy het self sy seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons mond en ons hart die lof van die Heere verkondig van nou af tot in ewigheid. Amen. Laat ons dan dank. Barmhartige God en Vader, ons dank en loof u, dat u die heerlijke beloftes van die evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank u, dat u u enige gebore seun geskenk het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank u vir die ware geloof, waardeur ons deel kry aan die offer van u seun. Ons bid u, laat deur die werking van die Heilige Geest, die verkondiging van die dood van ons Here, ons dagelijks laat groei in die geloof en in die heerlijke gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Daar is nou geleentheid vir die liefde, diens van die liefdegawes, broeders en susters, en daarna sing ons die slotpsalm, Psalm 103 vers 1 en vers 2. Psalm 103 vers 1 en 2 na die liefdegawes en daarna ontvang u die seën van die Here. Loof oor my siel en alles wat in my is. Loof die Heere wie ek van harte bly is.
verhef sy heilige naam met lof en prijs. Laat hoor my siel die stem van dank gebere, vergeet nooit een van sy weldadighede, vergeet om nie wat jou sy guns bewys. Psalm 103 vers 1 en vers 2. Gaan hier vandaan, broeders en zusters, met die verantwoordelijkheid wat die Seun van die Here op u lê, en lewe uit die geloofsversterking wat u vanochtend in woord en sakrament ontvang het. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.